Hallo, ek is Megan van I Love Boobies en vandag gaan ek jou wys hoe om 'n eenvoudige bors selfondersoek te doen. Dit is belangrik omdat dit jou help om bekend te raak met die normale vol en voorkoms van jou borste. Deur gereeld te kyk, kan jy enige veranderinge vroegtydig opmerk, soos knoppe, swelling en velveranderings. Vroeë opsporing van enige ongewone veranderinge verhoog die kanse om borskanker vroeg te vind, waar dit maklik is om eintlik dit te behandel. Dit is eenvoudig, vinnige manier om beheer van jou eie gesondheid te neem en potensiële probleme vroeg te kan spoor. Kom ons begin. Staan voor 'n spieël met jou skouers reguit of jou hande op jou heupe. Kyk vir enige veranderinge in die vorm, grootte of veltekstuur van jou borste. Let op enige peutjies, rooiheid, afskidding of ongewone swelling. Lig jou arms bo jou kop en kyk vir dieselfde veranderinge, met die fokus op enige nuwe knoppe of veranderinge in jou borsvorm. Gebruik die kussentjies van jou vingers om saggies in klein sirkelbewegings te druk en te voel vir enige knoppe of verdikking van die weefsel. Doen dit in 3 patrone, van bo na onder, van kant tot kant en in 'n spiraalpatroon wat na binne beweeg. Herhaal die proses aan die linkerkant. Moenie vergeet om jou oksels te ondersoek vir enige knoppe of swelling terwyl jy staan of sit nie. Kyk ook na jou borskas, heel pad tot by jou sleutelbeen. As jy enigiets ongewoons voel, soos 'n knop, pyn, veranderinge in jou vel of enige ongewone afskeiding opmerk, maak seker dat jy 'n mediese professional persoon sien. Doen dit 4 dae na jou menstruasie as jy 'n gereelde siklus het, of op die eerste van elke maand. Vroeë opsporing is die sleutel en hierdie eenvoudige ondersoek kan 'n groot verskil maak. Dankie dat jy gekyk het. Deel dit met iemand vir wie jy omgee. Bly gesond en onthou, om na jouself om te sien is die beste manier om jou gesondheid te handhaaf. Dankie dat jy vandag geleer het hoe om jou boobies te love.